Hallo, en soos julle weet, is dit Kersfees. So geseënde Kersfees vir jou en jou familie. Ons gaan sommer dadelik afskop met aanbidding waar ons gaan fokus op die rede vir Kersfees, die koning van konings, Jesus Christus. Kom ons almal saam aanbid hom vanoggend soos wat ons sy naam groot maak in worship. Kerstfees kom, geer aan God die eer.
genag. Jesus hier, voor die mag, voor die rijk, voor die duisternis zorg, tot in eeuwigheid blij in die lucht. Hier geboren ver ons, hier geboren ver. Here, dankie dat U vir ons gebore is en dankie dat ons vandag U lewe kan vier. Dankie dat ons Jesus Christus kan vier. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Baie welkom van my kant af ook. Geseënde Kersfees vir elkeen van julle. Wat 'n voorreg om Kersfees saam te kan vier. Saam in jou huis, saam op vakansie, wat 'n voorreg. Hoor gou-gou wat sê hierdie skrifgedeelte in Jesaja 9 vers 5. Hy sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Dis hom wat ons vandag eer. Dis hom wat ons vandag vier. Soos wat ek praat, word ek net herinner en dink ons ook spesifiek aan elke een wat hierdie Kersfees dalk 'n eerste beleef. 'n Eerste sonder 'n geliefde. 'n Eerste sonder 'n ouer of sonder 'n kind. En ons bid vandag vir jou en ek vertrou die Heilige Gees dat hy jou daar sal omvou met sy teenwoordigheid en sy liefde. Ek weet nie van julle nie, maar ek hou gewoonlik op hierso so in November om winkels toe te gaan. Want as jy in die winkel instap, dan sien jy kersbome en almal sing jingle bells, jingle bells. Lees ons sê, ek mag nooit sing nie, maar is al wat jy die hele tyd hoor, en aanvanklik skep het hierdie verwagting vir wat Kersfees gaan gebeur. So die tweede, derde week van November, dan is het so half, Kersfees, nog Kersfees liedjies, nog specials. Maar is asof daai verwagting eintlik hierso, wanneer dit eintlik Kersfees is, al een kant toe geskuif is, want die winkels het alweer aangegaan. Maar as ek jou vandag kan vra, wat se emosie, wat se ervaring, wat se belewenis, wat se herinnering kom by jou op as jy die woord Kersfees hoor? Wat is dit wat in jou binneste broei? Wanneer ek dink aan Kersfees, dan is dit my en my gesin, my familie, ons as gemeente, die geloofsgemeenskap, kerke, die wêreld wat opnuut net vir 'n dag weer ons fokus 100% op Jesus plaas. Waar ons hom vier, waar ons saam lewe vier, waar ons uitkyk met 'n hoop vir 'n hoopvolle toekoms. Kersfees is 'n geleentheid waar ons kan terugkyk en dan weer vorentoe kyk met hoop. Waar ons opnuut weer in geloof kan wandel. Waar ek en jy opnuut kan beleef dat ons het redding in Christus. Ons het lewe in hom. Ons het 'n toekomsverwagting saam met hom. Daar is soveel hoop. Soveel liefde. En my vraag vandag vir jou is, leef jy werklik nog met hoop? Het jy werklik 'n toekomsverwagting? En hoe lyk dit? Op wat is dit gebou? Op grond van wat het ek en jy hoop? Hoor wat sê die Engelse woordeboek, dan gaan dit die woord hoop. Hy definieer hom as volg. Hy sê, it's a feeling of expectation and desire for a particular thing
to happen. So hy sê dit is 'n gevoel, it's a feeling. En dan die woord expectation is die volgende. A strong belief that something will happen or be the case. A strong belief. Maar wanneer ons in die Bybel gaan induik en bietjie net in die Griekse woord kyk, dan is die Griekse woord daarvoor is elpis en dit beteken die volgende. It's an expectation of what is sure and what is certain. Or what is certain. It's an expectation of what is sure. Dit is nie meer 'n gevoel nie. Hoop is nie net 'n gevoel nie. Dis hierdie verwagting vir dit wat reeds is. En ek wil vandag vir jou sê, Jesus is gebore. Hoop is gebore in hom. Ek en jy ontvang hierdie hoop en leef voluit met hierdie hoop vir dit waarvan ons seker is. En ons is seker en verseker gesetel in Jesus en sy lewe en sy liefde. Ek wil jou vandag bietjie op 'n reis vat na Jesus se ouers en saam met Jesus se ouers Josef en Maria. Nou hulle was verloof. Ons weet, die Bybel sê dit baie duidelik, Maria was 'n maagd. Josef het uit hierdie bloedlyn gekom in die geslag van Dawid. En hulle twee was verloof. Ek is seker hulle was soos enige ander verloofde koppel besig om hulle troudag te beplan. Hulle was besig om hulle lewe saam te beplan. Hulle het al hierdie drome en ideale gehad van eendag en hoe dit gaan lyk. Ek is oortuig Maria was nie so moeilik soos vandag se bruide nie. Ek sien altyd as hulle by my kom kuier, die mense en ons beplan het troue, dan is die man is heel rustig. Maar daai bruid het altyd 'n lysie en sy wil seker maak. Maar ek is van oortuiging Maria was heel rustig geweest want dit het anders gelyk in daardie tyd. Maar eendag sit Maria daar en ewe skielik verskyn 'n engel aan haar. En hoor wat sê die engel vir haar? Ons lees dit in Lukas 1 vers 28. Toe die engel by haar kom, sê hy: "Ek groet jou, begenadigde. Die Here is by jou." Ek dink vir 'n oomblik was sy omkant gevang. Eerstens praat daai engel met haar. Tweedens noem die engel haar begenadigde. En dan kom hy en sê: "Die Here is by jou." Jy maak net seker sy weet die Here is by haar. Maar wat beteken hierdie begenadigde? Hoekom sou die engel haar so aanspreek? Hoor gou-gou wat beteken dit? Dit beteken letterlik die een waarop guns rus. Gunsgenoot. Die engels praat van favored one. So hy kom en hy begin met haar praat. Hy sê: "Luister jy, gunsgenoot, favored one. Ek het amper vir jou 'n boodskap. Maak oop jou ore." Lukas 1 vers 30 gaan aan en sê die engel sê toe vir haar: "Moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou." Ek is seker die engel het gesien, sy het hom boeglam geskrik. Sy het regtig geskrik soos maar wat en hy sê moenie bang wees nie. Want God bewys genade aan jou. God bewys hierdie onverdiende guns aan jou. Jy hoef niks te doen nie. Hy sal hierdie genade aan jou bewys. Dan gaan ons aan en ons lees in vers 30 tot 33 die volgende. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. Ek dink sy dink al waar staan op my. Eendag, ons beplan nog ons troue. Weet, eendag. 'n Seun in hierdie wêreld bring. En jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee. En hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ek is seker Maria staan daar en dink: "Wow. Here, maar dit is onmoontlik. Ek is 'n maagd.
My en Josef se eer is hierso op die spel. Hoe gaan ek swanger word? Dis onmoontlik. Ons is nog net verloof. Ons het al hierdie drome en die planne. Wat? Maar hoor wat sê die engel aan? Hy sê en die engel antwoord daar. Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word heilig genoem word. Die seun van God. Dis asof die engel vir haar sê, luister, God kies jou en Josef om die ouerste wees van die koning van konings. Julle gaan hierdie hoop binne-in julle dra en meer spesifiek gaan die Heilige Gees jou kom bevrug. Jy gaan 'n kind, maar 'n koning in jou dra. Hoor wat sê Maria. Hoor hoe antwoord Maria die engel. Ek is seker sy was eers vir 'n rukkie stil, maar hoor wat sê sy. Hy sê niks is vir God onmoontlik nie. Maria sê toe: Ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat U gesê het. Toe het die engel van haar weggegaan. Sien, Maria het 'n keuse gehad. En sy kies en sê ja. Here, kom vul my met U seun. Kom ek laat toe. Ek is oop sodat U my kan kom vul met die hoop vir die nasies, met die hoop vir elke mens, met die hoop vir die nageslagte, vir die hoop van elke volk, elke nasie. Here, kom vul my. Ek is bereid om die draer te wees van die koning van konings. Maar meer as dit. Ek is bereid om hom dan terug te gee aan die wêreld sodat hy kan doen waarvoor U hom roep. Want sy weet, sy gaan hom nie net dra nie. Sy gaan hom moet gee. My vraag vandag vir jou is: hoe oop is jy dat Jesus jou opnuut kom vul? Hoe oop is jy om die draer van hierdie hoop te wees? Om hom so deel te hê van jou lewe, dat waar ook al jy gaan en waar ook al jy beweeg, jy hoop daarin dra. Want soos ek en jy met hom en gevuld met hom leef en loop, dra ons hierdie hoop aan die wêreld oor. Dra ons die hoop aan ons geliefdes oor. Is ons die hoop, want ons is gevul met die hoop. Nadat die engel weggegaan het by Maria, het Maria by Elisabeth gaan kuier. En sy is op daardie stadium al 6 maande swanger met Johannes die Doper. En soos wat hulle by mekaar gekom het, ewe skielik sê die Engelse vertaling, het Johannes binne in haar, hy let with joy. Hy het in haar begin beweeg en in daardie oomblik word Elisabeth gevul met die Heilige Gees. So Maria het nie net dadelik hierdie baba ontvang nie, hierdie hoop ontvang nie. Sy het dadelik eintlik gaan uitdeel sonder om iets te doen, want sy was gevul reeds met hom. Maar kom ons gaan kyk 'n bietjie na Josef en Josef se storie. Lees ons in Matteus 1. Dit is baie interessant, want die Bybel sê, hy het uitgevind sy swanger. En toe besluit hy om hierdie verloving stilweg te verbreek, want dit is eintlik nogal 'n groot storie gewees as jy 'n verloving breek in daardie tyd. Maar ons vertel die storie op waar 'n engel verskyn aan hom in 'n droom. En dit sê die volgende: Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om met Maria te trou nie. Want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. Sy sal 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom Jesus noem. Baie interessant. Sy gaan die seun inbring, maar hy moet hom benoem. Hy moet vir Jesus die naam gee. Want dit is hy wat sy volk van die wêreld se sondes sal verlos. Dit het alles gebeur sodat die woord van die Here deur sy profeet gesê het vervul sou word. Die maagd sal swanger word en die seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken
God by ons. En Josef het gesê ja, en hy het dit ook so gedoen. Dit is my baie interessant. God werk apart met Josef en met Maria. En al wat hulle gedoen het, is sê, ja Here, ons is bereid om die ouers te wees. Ons is bereid om toe te sien, dat u woord geskied, dat u waarheid sal na vore kom. Ons is bereid om hoop te dra, ons is bereid om lewe te dra, ons is bereid om saam met u die pad te stap. En ek wil jou nooi vandag, om te gaan kyk, het jy hierdie hoop? Leef jy met hierdie hoop? Waar is dit waar jy hierdie hoop, hierdie Jesus gaan uitleef en uitdra? Twee mense was bereid om te sê, ja Here, wanneer ons Jesus het en wanneer ons met hierdie hoop leef, beweeg ons van hopeloosheid na 'n lewe van hoop toe. Ek sien so baie keer wanneer mense moedeloos raak, sien hulle nie 'n toekoms nie, het hulle nie hierdie toekomsverwagting saam met hom nie. Ek wil jou nooi om toe te laat, dat hy jou nie net vul nie, maar jou gebruik om hoop te skep, om hoop te bring, om lewe te bring. Twee mense het gesê, ja Here, dink net hoe sal die wêreld lyk, as elke van ons hierdie geskenk, die grootste geskenk van mensdom, as ons dit in besit neem, as ons Jesus in besit neem, en dit gaan uitleef, sy liefde, sy lewe, sy redding, sy waarheid gaan uitleef. Ons gaan nou saam nagmaal gebruik, en ek wil jou nooi, as jy en jou gesin nagmaal reg gekry het, om saam Jesus se lewe te vier, want hy is gebore, maar hy het ook opgestaan, hy het ook die sonde oorwin, hy is ons redder. Maar ek wil jou vandag bietjie daag, deel met die mense om die tafel, of stuur dalk 'n WhatsApp, of bel iemand as jy alleen is, en deel met hulle, waarvoor het jy hoop, hoekom het jy hoop vir die toekoms, hoekom het jy hoop vir 2021, mag jy opnuut beleef, dat hy jou vul, dat hy vir jou hoop bring, maar dat jy ook 'n kanaal van hoop sal wees. Kom ons bid saam. Here, ons wil vandag kom sê, dankie vir Jesus, dankie vir u liefde, dankie vir redding, dankie dat ons vry kan wees in Christus, dankie dat ons met dankbaarheid kan sê, dankie Jesus. Maar ek bid, Here, dat ons met hoop en 'n verwagting sal leef. Dankie dat U ons kom vul van kop tot tone. Here, laat ons hierdie lewe met mekaar kan deel, Vader, maar met U intiem kan wees. Here, ek bid dat soos wat ons nou nagmaal gebruik, dat U werklik verheerlik sal word. Here, laat ons dit ter nagedagtenis van U grootheid sal doen. Here, dankie dat soos wat maandag die Bethlehemster, daai teken van hoop na 800 jaar, net weer ons kom herinner het. Here, laat U ons lig is, laat U ons hoop is, en ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Soos wat ons nou saam nagmaal gaan gebruik, gaan ons die volgende lied sing, en die lied se naam is Hope Has a Name, en sy naam is Jesus. Aanbid saam met ons. Breaking through the silence, with glory in the highest, the hope of all creation, resting in His mother's arms. A song on the horizon, ringing through the heavens, the long-awaited Savior, set the captives free.
Come set the captives free. Come set us free. Hope has a name, Emmanuel, the light of the world, who broke through the darkness. All hail the King, Emmanuel, the light of the world, the glory of heaven. We didn't see it coming, the story of redemption. Started in a manger, ended in an empty grave. Oh, I know that hope has a name, Emmanuel, the light of the world, who broke through the darkness. All hail the King, if you're searching, if you need healing, He's where you'll find it. Lay down your burdens, breathe in forgiveness. If you need freedom, yeah, He's where you'll find it. Oh, if you need freedom, He's where you'll find it. Oh, it's where you find it. Ons kan altyd hoop hê, want hoop homself is by ons, in ons, die koning van konings, Jesus Christus, Immanuel, is hier by ons. En dit is wat ons vier vandag, die feit dat ons geloof op hom geplaas is. En wanneer ons gee, is dit uit daai oortuiging uit, wat ons gee as gevolg van dit wat Jesus Christus vir ons beteken. Jy kan op twee maniere gee, via Zapper of EFT. Dit is baie belangrik vir julle om bekend te wees met ons diensttye. Soos julle weet, is daar beperking in hoeveel mense in die auditorium kan wees. So julle sal moet registreer as julle in persoon by ons dienste wil wees. Soos julle weet ook, is ons YouTube kanaal nog aan die gang en aan die brand. So maak seker dat jy jou vriende en familie nooi om na ons dienste te kyk online. By ons 31ste Desember se nuwejaarsdiens gaan ons 'n geleentheid hê waar mense gedoop kan word. Jy is so welkom om deel te hê en self gedoop te word op daardie dag. So maak seker dat jy hier is vir ons nuwejaarsdiens sodat jy gedoop kan word. As jy nuut is by ons en jy raak dalk vir die eerste keer bekend met ons bediening by Doxa Deo Ferry Glen, is jy welkom om met ons te gesels by fg@doxadeo.org. Geniet hierdie feesseisoen en dan sien ons mekaar by die nuwejaarsdiens. Sien julle daar.